Goeiedag in en ommers. Ons het vandag die ongelooflike voorreg om vir Mariet en Rolien by ons te hê van Pencils for Smiles. Baie welkom. Baie dankie. Dis 'n voorreg vir ons Dis om te wees. heerlik om julle hier te hê. Nou ek wil vir julle vertel wat hierdie twee besonderse dames vir die gemeenskap doen. Pencils for Smiles is drie woordjies. Maar dit beteken so baie. So ons het 'n rukkie terug met Mariet gesels en hulle hele span het toe kom help met die Siyabonga so 'n paar weke terug en hulle het vir ons 'n klomp goedjies gebring waarmee die skool gaan werk. Vertel 'n bietjie vir ons wat is Pencils for Smiles? Pencils for Smiles is 'n idee wat al 'n paar jaar terug by my pos gevat het en 2 jaar terug regtig toe nou eers weer van die grond afgekom het. Dit was altyd net 'n idee. Ek het net besef, ek het 'n skryfhoofdewinkel gehad jare terug en besef hoe baie kinders nie 'n voorraad het en skoolgoedjies het nie en baie onderwysers weet moet kom koop omdat die kinders nie het wat hulle moet hê vir die skooljaar nie. En ek het net besef, ek wat self toe kinders het, elke jaar gooi ek potloodsakkies vol goed weg aan die einde van die jaar, want elke nuwe jaar soek die kinders weer nuwe goed. En ek het besef, as mens daai potloodsakkies bymekaar kan maak en dit kan hergebruik en weer kan uitdeel in die gemeenskap daar waar daar behoefte is, het ek gevoel gaan mens dalk 'n verskil kan maak. En my hart is so, ons is nou 5 jaar hier, lief vir die Weskus en ek wil graag kan teruggee. En 2 jaar terug het ons te begin en ek moet sê, baie mense het vir ons begin tweedehandse goed bring. Ons het ook soveel nuwe goed gekry en soveel mense wat begin betrokke raak het in besighede wat gesê het, hoorie, ons wil help, ons wil ook deel wees, want 'n mens kan sien daar word verskil gemaak. En wat vir my ook belangrik is met ons Facebookblad en met alles, is om vir die mense wat te gee ook te wys vir wie het ons gegee, wat het ons met dit gemaak, dat dit nie net ingekom het nie, maar wel ook weer uitgegaan het. So ons het hierdie jaar kon ons 10 skole bless met volledige potloodsakkies met alles daarin. Van Velddrif, Saldanha en dan ook heel wat in St Helena Bay ook. En ek hoop regtig dat ons volgende jaar net nog meer kan doen. So ons het 568 pakkies uitgegee hierdie jaar. Sjoe. Ek hoop en bid en ek glo en vertrou dat ons volgende jaar by 1000 sal kan uitkom. Ja, ons sal dit definitief kan. So ons is ja, so ek en Rolien is regtig, ons het toe nou dit geregistreer as 'n non-profit ook, sodat ons 'n bankrekening kan begin oopmaak en dat mense wat, daar is tog mense wat vir ons geld ook al gegee het, sodat ons dit kan begin gebruik. En ja, ek wil verskriklik baie dankie sê vir die Port Owen Yacht Club in Port Owen. Hulle het 'n massiewe bydrae gelewer. Hulle het hulle bingo aande vir die middel van die jaar tot die einde van die jaar, al die fondse wat hulle ingesamel het, het hulle vir ons geskenk. Ons het Dis ongelooflik. Dis ongelooflik, Ja, né? en hulle het gesê hulle is hierdie jaar weer aan boord. Ons is so dankbaar vir En dit dit. is so lekker klomp mense daai. Regtig. Dis ongelooflik hoe daai mense. Maar dis werklik een ding wat ek kan sê ook van die Weskus mense, en ons het dit nou gesien met die Siyabonga ook. Dis regtig 'n gemeenskap wat bymekaar staan en hierdie is regtig vir my 'n baie baie belangrike projek, want ons kinders is tog ons toekoms. Ja, En elke kind, maak nie saak hoe oud of in watter skool hy is nie, verdien om met sy eerste dag met die regte skryfbehoeftes te gaan, en dit is nie altyd vir mammas en pappas moontlik om dit te voorsien met al die uitgawes nie, en dit is hoekom julle die projek begin het. En ek kan dink wat 'n verskil maak dit in daai gesiggies as hulle met waardigheid hulle goedjies kan uitpak op hulle tafel en ook kan skool gaan en nie hoef skaam te wees omdat hulle dit nie kan bybring nie. So dit is 'n ongelooflike projek en ons wil van ons kant af vir julle sê baie baie dankie. Dit raak ons harte dat mense soos julle inspring en nood sien en dadelik iets daaromtrent doen, en so ook die mense wat julle ondersteun. Ongelooflik baie dankie daarvoor. Ons het as in en om ook besluit dat Maart 'n Pencils for Smile maand by ons sal wees. Baie So dankie. enige iemand wat donasies, skryfbehoeftes, tweedehands of nuut wil kom aflaai, is meer as welkom om dit hier by die Palm kantoor te kom afgee. Ons sal vir julle al die deskripsies bo of onder aansit, julle kan net lees. En dan sal ons seker maak alles kom by julle uit. Sê vir my, jy het nou vinnig genoem, ek dink ek het gemis, by watter skole is julle oral? Julle is by baie skole betrokke. Ja, so kyk, my idee is ek wil regtig vir elke liewe skool in die Weskus wat daar behoefte by is kan afgee. Ons het ek kan sê Vredenburg Laerskool, al die skooltjies hier so in St Helena het gekry by The Cove, in Langville, en dan het ons ook vir Veldrif Laerskool gegee. Ek kan nou nie die skooltjie in Saldanha se naam onthou nie. Kan nie onthou sy Maar naam ons sal 'n onthou. ons is besig met 'n lysie vir almal. Maar vir my ook die groot ding is, ek wil graag 'n paar mense uitsonder as ek mag, Jy nee. kan. Ek wil graag vir Port Owen Yacht Club weer 'n groot shout-out gee. Ek wil vir ons bouers, vir Ballater Trading, vir Loot en Tanya Leroux sê verskriklik baie dankie vir julle donasie wat julle vir ons gegee het. En dan het ons een van ons kliënte by Propticosa, Koen Roos. Hy is die eienaar van Wild Rose Gin. Hy het vir ons ook 'n baie groot donasie gemaak en dan ons prokureurs BMH, baie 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 dankie. Julle het so groot verskil gemaak. En die res van die gemeenskap, almal wat 'n bydrae gelewer het op enige manier. En dan Sê moet ons net vir Madeleine ook baie dankie sê wat al hierdie bottelsakkies gestik het vir ons. Shit, want dit was jy het nou gesê hoeveel? Sy het 500, ja, gemaak en sy het gesê sy sal vir ons 1000, so sy sal seker vir ons nog maak. En dan vir Gawie en vir Lisa van Greenenhoek wat vir ons materiaal geskenk het en alles, so baie baie dankie vir So dis almal. amazing. Almal het ietsie gegee. Ja. Dit is ongelooflik. Ek wil by julle hoor. Soos ons het nou gesê dit hoef nie net nuwe skuifbehoeftes te wees nie. Dit kan tweedehandse goedjies wees. Ons maak dit mooi, ons maak dit skoon, maak dit skerp. Ja, ons het hierdie bokse en dit is wat ons mee begin het ook die eerste jaar. Oral gaan uitsit met 'n gleuf in, so julle kan die skryfbehoeftes, ons gaan hierdie in die los, kan hulle er ingooi wat ook al hulle wil skenk vir ons en ons sal dit mooi maak. Ons maak die potlood weer skerp, ons maak dit skoon, ons verpak dit weer en ons gaan gee dit af daar waar behoefte is. Dit is fantasties. Maar dit is nie al nuus wat julle vir ons het nie. Nee. Vertel vir ons, wat is julle besig om te beplan? Ons gaan ook kuier daar. Ons is nou deel van die Gaan Groot Radio. Ons het ons eie tydgleef en ons gaan ook saam met julle wees. Maar vertel gou-gou vir die kykers, wat reël julle? So Lekker ja. golfdag. Ja, so ons het 'n baie lekker golfdag. Dit gaan nou al ons derde ene wees. Al die fondse gaan net so vir Pencils for Smiles. Ek hoop dat ons weer in Glo en Vertrou se vol baan gaan hê. Daar's nog 'n paar gleuwe oop. So as julle wil deelneem, asseblief kontak die golfbaan in Velddrif en laat weet. Ons het ook nog spasies oop vir bytjieborge. So asseblief laat weet vir ons, ons gaan nie net die 80 spelers hier op die baan nie. Ons het ook 'n klomp kliënte en mense van die publiek wat die dag saam kom kuier. Dis 'n familiedag. Ons wil julle met julle kinders bring. Ja, ons dis 'n gaan saam lekker saam kuier dag op die ons gaan einde van die bietjie dag. entertainment hê daar vir alles en almal, jonk Lekker en oud. games speel en En sulke ons gaan lekker eet en Becker kom vir ons worsbroodjies maak vir almal. So dit gaan regtig net 'n baie lekker dag wees en 'n ken mekaar dag om bietjie meer met mekaar op te leer ken op die dorp. Ja, want ons dorpies groei so. So dit is 'n ideale geleentheid om almal te leer ken. Te leer ken. En dis vir 'n goeie doel. En dis vir 'n En is vir 'n goeie doel. Absoluut. En is familievriendelik. So daar is nie regtig 'n verskoning hoekom jy nie daar kan wees nie, né? Dis vir 'n goeie doel. Dit gaan lekker wees. Daar gaan kos wees. Die kinders kan wees. Daar's nie 'n verskoning nie. Ja, nee, almal moet kom, dit gaan regtig baie baie lekker wees. Nou sê, ons sal al die besonderhede van die golfdag ook vir julle aanheg en as ook wie hulle kan kontak om either of te kom speel of 'n bytjie te borg. Okay. Ja, As hy. dit sal wonderlik wees. Ja, so ons is baie opgewonde. Ons gaan self daar wees. Ons gaan saam met julle kuier. Ons gaan 'n paar opnames daar doen. En ons wil vir julle twee dames sê baie baie dankie. Dankie dat julle vir ons kom kuier het vandag. Dankie vir die verskil wat julle in ons jeug se lewens maak. Want ek voel 'n gelukkige kind is 'n gesonde kind en 'n gesonde kind maak ons toekoms beter. Dis ons toekoms. Dis hy. Baie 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 dankie vir dankie. julle ook. Dis hy. En vir die geleentheid. Nou mag julle 'n wonderlike en 'n geseënde dag hê. Mooi loop.